Ons gaan in hierdie video reeks handel oor die Tweede Wêreldoorlog. Dit is nou vanaf 1919 tot 1945. Ons gaan ook praat oor die redes waarom die Weimar Republiek as 'n demokrasie misluk het. In die eerste video sal ons leer van die totstandingskoming van Nazi-Duitsland. In die tweede video sal ons leer van die Tweede Wêreldoorlog in Europa. En dan in die derde video sal ons leer van die Tweede Wêreldoorlog in die Stille Oseaan. Okay, vir ons om te verstaan hoe die Tweede Wêreldoorlog ontstaan het, moet ons kyk na hoe die Eerste Wêreldoorlog geëindig het. So in 1918, terwyl die Eerste Wêreldoorlog nog aan die gang was, het 'n nuwe regering Duitsland oorgeneem. Die keiser van Duitsland is toe ontroon en is gedwing om die land te verlaat. En nadat die keiser gevlug het, is die nuwe regering verkies en dit was die Weimar Republiek. Die nuwe regering wat verkies is, die Weimar Republiek, het toe besluit dat Duitsland, of hulle het besef dat Duitsland die oorlog verloor of besig is om te verloor, en hulle het besluit om met die geallieerdes vrede te maak. Die Duitse Weermag het in November 1918 oorgegee, hoewel baie van die leerse generaals dit nie wou doen nie. Nadat Duitsland oorgegee het, is daar 'n vredeskonferensie gereël wat in Parys gehou sou word, maar Duitsland was nie genooi na hierdie konferensie toe nie. En hierso is die vredesverdrag opgestel. Nou die vredesverdrag is 'n ooreenkoms tussen die lande wat die vrede sou bewaar het. Al die geallieerde leiers was wel uitgenooi, maar Duitsland toe nou nie. Hulle het besluit dat dit Duitsland se skuld was dat daar 'n oorlog was en dat hy gestraf moes word. Die geallieerdes wou ook seker gemaak het dat Duitsland te swak sou wees om ooit weer oorlog te maak. Omdat hulle wou seker maak Duitsland maak nooit weer oorlog nie, het hulle baie strawwe uitgedink waaraan Duitsland moes voldoen. So die vredesverdrag van Versailles is toe nou opgestel by hierdie vredeskonferensie in Parys en dis geteken. Nou in hierdie vredesverdrag van Versailles is onder andere die volgende strawwe vir Duitsland uitgedink. Hulle was gedwing om al die skade wat tydens die oorlog aangerig is te betaal. Dit het veroorzaak dat die Duitse ekonomie baie arm geword het. Die meeste Duitsers het in armoede begin leef. Duitsland moes ook hulle kolonies wat hulle in Afrika gehad het, soos Namibia, prys gegee het. Duitsland was ook gedwing om sy leer baie kleiner te maak. So hy moes 'n klein leer en 'n klein vloot hê, maar hy kon geen tanks, duikbote of vliegtuie gehad het nie. Ek dink die ergste ding vir die meeste Duitsers was dat hulle moes instem dat Duitsland alleenlik verantwoordelik was vir die Eerste Wêreldoorlog. En hulle het gevoel, meeste mense het gevoel, dat dit onregverdig was. Hulle was kwaad oor hierdie vredesverdrag wat opgestel is. En sommiges het die Weimar Republiek kwalik geneem omdat hulle hierdie dokument onderteken het. Ander wou wraak neem teenoor die geallieerdes omdat hulle Duitsland gedwing het om dit te aanvaar. Want hulle het Duitsland gedwing om hierdie vredesverdrag te onderteken, anders sou Duitsland aangegaan het met die oorlog wat hulle nie meer kon gedoen het. So op die ou einde het hierdie verdrag van Versailles geen vrede gebring nie. Die oorlog is wel tot 'n einde, maar daar was nie meer vrede nie, aangesien Duitsland so sleg daarvan afgekom het en dit het die grondslag gelê vir die Tweede Wêreldoorlog wat 20 jaar later sou uitbreek. Okay, so nadat die verdrag van Versailles geteken is, so gaan die mense nou aan en hulle leef voort en die toestand in Duitsland raak baie depressief. Mense is in armoede, Duitsland self is baie arm. Hy het baie van sy gebiede verloor, sy militêre magte is baie klein. Dit is 'n baie wanhoopige situasie in Duitsland op die stadium. En mense het begin kyk na nuwe partye om aan te stel om beheer oor Duitsland te neem. Adolf Hitler het toe in die prentjie gekom toe hy in 1920 by 'n klein politieke party met die naam van die Nasionale Sosialistiese Duitse Werkerspartij aangesluit het. Nou hierdie party was kortweg genoem die Nazis.
Die baie Duitsers het die nazi's begin ondersteun, want die toestande was na die oorlog baie sleg gewees en die mense het geglo dat die nazi-party kon help. In 1923 het die nazi's probeer om die bewind in München, een van die vernaamste stede in Duitsland, oor te neem, maar dit het agter misluk en Hitler is toe in die tronk gestop. Terwyl hy in die tronk was, het hy baie idees gehad en baie politieke idees veral en hy het die boek geskryf Mein Kampf, wat beteken my stryd in Afrikaans. In die boek het hy baie idees gehad oor hoe hy Duitsland weer sterk gemaak deur die verdrag van Versailles te verwerp. Hy het baie skuld ook aan die Jode gegee. Hy het ook gesê dat Duitsers moet probeer om 'n verhewe meesterras te skep, wat beteken dat hierdie ras bo ander rasse sal wees, dat hulle sterker sal wees, ryker sal wees, in sekere opsigte seker mooier sal wees, nee. Teen die middel van die 20er jare het die Duitse ekonomie beter gevaar, omdat die Verenigde State vir Duitsland geld geleen het. As gevolg hiervan het die steun vir die nazi's begin afneem, so nou gaan dit beter in Duitsland. So die nazi-party was toe nou nie meer gesien as so belangrik nie. En toe Hitler uit die tronk uitgekom het, was die nazi-party baie swak gewees. In 1928 het hulle net 12 setels uit 472 in die verkiesing vir die Duitse parlement gewen. So dit was baie min gewees. As julle nie weet hoe setels werk nie, stel ek voor, vraag vir iemand wat op weet van dit, of gaan lees as bietjie op, as julle kan Google of in boeke navors waar oor setels gaan. Dit gaan nou te lang wees om setels in hierdie video te behandel. Ok, so in 1929 was dit 'n baie slegte jaar. Dit was toe die Groot Depressie begin het. Dit was 'n wêreldekonomiese krisis. So al die lande se ekonomie het 'n dip gevang. En baie fabrieke en myne het gesluit en baie mense het hulle werk verloor. Duitsland was swaar getref deur die depressie omdat die Verenigde State hulle geld wat hulle aan Duitsland geleen het, onttrek het omdat hulle eie land sleg gedoen het of omdat hulle eie ekonomie sleg gedoen het. Teen 1932 was 6 miljoen werkers werkloos en baie mense het honger gely. Weereens het Duitsland gesukkel en hulle het gesoek na antwoorde en gesoek na 'n ander party om in beheer te neem. Die mense het hul vertroue in die Weimar regering verloor. Die Duitse nationaliste het die Weimar regering kwalijk geneem vir hierdie Groot Depressie. Nou, nationaliste is mense wat baie trots is op hul land, vir die wat nie weet nie. So nie net het hulle swaar gekry tydens die Groot Depressie nie, maar hulle het ook die Weimar Republiek kwalijk geneem, omdat hulle die verdrag van Versailles onderteken het. Die Weimar grondwet het aan die president in 'n noodtoestand ekstra mag gegee. Hy kon byvoorbeeld besluite neem sonder om die parlement te raadpleeg. As gevolg van die ekonomiese krisis het die president begin om hierdie mag al hoe meer uit te oefen. Die demokratiese stelsel in Duitsland was besig om ineen te stort, want die parlement het al hoe minder en minder mag gehad. Die redes waarom die mense die nazi-party so vreeslik ondersteun het, dit was nou in die 1930s rond, was omdat Duitsland 'n baie swak ekonomiese toestand was. Duitsland is hard getref deur die Groot Depressie en die demokratiese stelsel in Duitsland het misluk. Die nazi's het orde beloof. Hulle het beloof om werk te skep en Duitsers te verenig. Nazi's het beloof dat hulle weer 'n sterk nasie sou word. Die nazi-party se ondersteuning was ook baie gekoppel aan propaganda. Propaganda is oormatige en gewoonlik vals inligting om 'n politieke doelwit te bereik of te beheer. En hulle gebruik die media om die staatsbeleid te bevorder. Die nazi's het ook geweld gebruik en die nazi-stormtroepe het ander politieke partye se vergadering opgebreek en mense geïntimideer. Geïntimideer beteken hulle het mense bang gemaak. Alles dit in ag geneem, met die verkiesing van 1930 het die getal setels
wat die nazi's gewen het van 12 tot 107 vermeerder. So dit is aansienlik baie meer as wat hulle gehad het. Teen die verkiesings van 1932 en 1933 was nazi's die grootste politieke party in Duitsland. Hulle het 230 zetels in die verkiesing van juni 1932 gewen. Dit beteken dat 37% van die kiesers het hulle ondersteun. Die belangrikste politie in Duitsland het besluit dat Hitler die beste persoon was om die regering te lei en Duitslandse probleme op te los. Hitler het in januari 1933 kanselier van Duitsland geword. Kanselier se betekenis is dis 'n leier van die regering in lande, byvoorbeeld soos in Duitsland. Okay, so alhoewel Hitler kanselier geword het, was die nazi's nog steeds nie in volle beheer van Duitsland nie. In die 1933 verkiesing het die nazi's net 44% van die stemme gewen. So hulle was wel die grootste party in Duitsland, maar hulle het nog steeds nie volle beheer gehad nie. So ding het begin beter lyk, maar die probleme in Duitsland het steeds voortgeduur. Miljoene mense het nie werk gehad nie en daar was baie geweld wat op die strate was. In maart 1933 het die Duitse parlement 'n magtigingswet aangeneem. Dit het aan die regering spesiale mag gegee om probleme op te los. Die nazi's het dus die geleentheid gekry om heeltemal beheer oor te neem. Het Duitsland het 'n nazi-diktatuur geword. Met ander woorde, 'n land wat deur 'n diktator beheer word. Die nazi's het ander politieke partye verbied en die parlement gesluit. So daar waar hulle besluite geneem het en waar al die verskillende partye bymekaar gekom het om oor iets te besluit, kon hulle dit nie meer doen nie, want die finansies het hierdie parlement gesluit, sodat slegs hulle besluite kon neem. Hitler het homself tot Führer, dit is nou 'n Duitse woord vir heerser, van Duitsland uitgeroep. Hy kon nou self die wette maak. Hulle het 'n militêre staat uitgeroep en die polisie en die gewapende magte groter gemaak. So hierdie besluit het werk geskep. En die nazi-vlag, wat die swastika is, het die nasionale vlag geword. Die nazi's het die geregshowe beheer en die regters wat nie die nazi's ondersteun het nie, het hulle werk verloor. Onafhanklike vakbonde is ook verbied en die onderwysers moes by die Nazi Onderwysersbond aangesluit het tensy hulle werk wou verloor. Okay, so enige iemand wat teen die Nazi regering opgestaan het, ons sal hulle teenstanders noem, was na konsentrasiekampe gestuur. So die Nazi's het 'n geheime polisie gehad wat hulle die Gestapo genoem het en hierdie polisie was in beheer om enige teenstanders in konsentrasiekampe te sit. So enige politieke leiers, koerantredakteurs, onderwysers, vakbondlede en almal wat teen die nazi's gepraat het, is in konsentrasiekampe gestop. Die eerste een is in 1933 geopen en teen 1939 was daar 6 van hulle. Die kampe is op wreedaardige wyse deur die SS, dis nou 'n spesiale mag wat uit loyale nazi-troepe bestaan het, bestuur. So baie van hierdie gevangenes is as gevolg van honger en swaar werk in die kampe dood. Okay, so ons is nou in 1935 en die Nazi-party het geglo dat party mense meerder waardig of in ander woorde beter was as ander mense. En dit het tot diskriminasie gelei wat dan nou tot vervolging en selfs dood gelei het. So hulle het geglo dat die Duitse ras veral meerder waardig was of soos 'n meesterras was. Hierdie ras was die Ariëse ras gewees. Hulle het geglo dat ander mense, veral Jode, minder waardig teenoor hulle was. Hitler het die Jode wel die skuld gegee vir baie van die dinge wat in Duitsland verkeerd gegaan het, vir een of ander rede. Weet nie hoekom nie, maar hy het vasgeglo dat die Jode die sonnebok was. So die oomblik toe die nazi's mag verkry het, het hulle alles wat Joods was geboikot. Besighede, hulle het mense afgedank, hulle het besighede vermy wat aan Joodse mense behoort het. Hulle het Joodse werkers wat vir die staat gewerk het, afgedank en die Jode moes soos 'n geel ster op hulle klere gedra het sodat mense kon uitken wie die Jode was. So in hierdie tyd het die nazi's die Nierenbergwette ingestel. Die wette het gesê dat Jode nie Duitse burgers kan wees nie.
Hulle het ook huwelike tussen Jode en ander Duitsers verbied. Die geld en eiendomme van Jode wat Duitsland verlaat het, is deur die staat gevat. Ander wette het Jode verbied om universiteit toe te gaan, sportvelde te gebruik en om bioskoop toe te gaan. In 1938 het 'n Joodse man 'n Duitse diplomaat in Parys doodgemaak en die nazi's het dit as 'n verskoning gebruik om Joodse winkels, huise en sinagogas reg oor Duitsland aan te val. Die vensters van 10,000 Joodse winkels is gebreek en die inhoud is gesteel en 191 sinagogas is afgebrand. Dit het bekend geword as die Kristalnag of in ander woorde die nag van die gebreekte glase of kristalle. Hierna is al hoe meer Jode na konsentrasiekampe gestuur waar hulle gedwing is om dwangarbeid te verrig. Die populairste siening van die Tweede Wêreldoorlog was dat Duitsland teen die Jode was, wat waar was, maar dit was nie net die Jode wat die Duitsers gesien het as minderwaardig nie. Onder andere enige iemand wat teen die nazi's gepraat het, soos enige politieke teenstanders, was gearresteer en in konsentrasiekampe gestop. Die Jehovah's getuies is ook in konsentrasiekampe, omdat hulle geweier het om trou aan Hitler te sweer. Duisende sigeeners is ook in die tronk gestop. Nou, sigeeners is mense met 'n donker vel en glimmende swart hare wat 'n Indiese taal gepraat het. Hulle het hierdie mense as minderwaardig beskou en het gemeen dat hulle lewenstyl 'n las op die ekonomie was. Homoseksuele is ook na konsentrasiekampe gestuur en die nazi's het hulle as 'n bedreiging beskou vir hulle idee van wat die ideale Duitse nasie moes wees. Slaweërs, dit is dan mense van Oos-Europa, was ook as minderwaardig beskou en hulle was baie sleg behandel toe die Duitse leer hul lande gedurende die Tweede Wêreldoorlog oorgeneem het. Baie van die swart mense en mense van gemengde ras is ook teengediskrimineer en baie van hulle is gesteriliseer sodat hulle nie kinders kon hê nie. En dan ook mense met fisiese of verstandelike gestremdheid is in 'n spesiale inrigting gesit en baie keer het hulle dood gegaan as gevolg van honger. Ok, so ja, baie hartseer, baie mense wat nie as meesterras beskou was nie, was natuurlik as minderwaardig beskou. So, Nazi-Duitsland het 'n ideale voorbeeld van 'n fasistiese staat geword. Nou, fasistiese staat is 'n staat waarin die regering alle gesag het en niemand kan dit betwis nie. Dit is ook 'n uiters nationalistiese staat. Met ander woorde, vreeslik trots in hulle eie land en hulle eie mense. Fasisme bevorder die idee dat 'n land slegs een leier moet hê wat rigting gee. In 'n fasistiese staat is militarisme en wet en orde belangriker as die beskerming van menseregte. Ok, ter afsluiting van ons eerste video of die eerste deel van hierdie onderwerp, wil ek net hê ons moet kyk na die verskillende wyse waarop 'n demokrasie verskil van 'n fasistiese staat. Eerstens, kom ons kyk net na wat is demokrasie. Is 'n regering wat na die mense se belange omsien en aan die mense verantwoording doen. Hulle word deur die mense gekies en hulle fokus op baie op menseregte en elke persoon se reg. In 'n demokrasie kan politieke partye vrylik funksioneer en verkiesings word gereeld gehou. In Nazi-Duitsland is alle partye behalwe die Nazi-party verbied om verkiesings te hou. En die nazi's het geen teenstanders toegelaat nie, soos ons voorheen bespreek het, teenstanders was in konsentrasiekampe gegooi. In 'n demokrasie maak 'n verkose parlement die wet. En nou, parlement is 'n groep mense wat gekies word en wat die wette maak in 'n demokrasie. Maar in Nazi-Duitsland was daar geen parlement en geen verkiesings nie. Hitler en ander nazi-leiers het al die wette gemaak. Vryheid van spraak is 'n belangrike kenmerk van 'n demokrasie. In Nazi-Duitsland is al die media deur die staat beheer. Mense wat die regering gekritiseer het, is in die tronk gegooi of vermoor. In 'n demokrasie moet die drie vertakkings van die regering apart bly. Dit beteken dat die parlement die wette maak, die regering die wette toepas en die howe en die regters seker maak dat dit behoorlik gedoen word. In Nazi-Duitsland wel het die nazi's al drie hierdie vertakkings van die regering beheer. Volgende, in 'n demokrasie
word die individu se menseregte beskerm. Mense het onder andere die reg om vrylik te praat, vrylik rond te beweeg en het die reg op 'n billike verhoor, ongeag van hulle ras, gelowe en so voort. Nie een van hierdie is in Nazi-Duitsland toegelaat nie. Laastens, in 'n demokrasie is almal gelyk voor die wet. In Nazi-Duitsland is daar gediskrimineer teen enige wat nie 'n Ariese Duitser was nie. Sekere mense soos die Jode en die Sigeeners is verskriklik vervolg. Dit is nou al vir die totstandkoming van Nazi-Duitsland. Ek hoop dit het gehelp en dat julle darm 'n paar aantekeninge kon gemaak het ter voorbereiding van 'n toets of eksamen wat vir julle voorlê. En ja, sterkte met die leerwerk van die graad 9 geskiedenis.